Maar dit is waarom hier so. Môre meneer Kingsley. Hoe gaan dit vanoggend? Ag, ek kan jou seker maar begin Rickus noem. Ek meen hier gaan meneer, ons ken mekaar daarvan al 'n paar dae lank, man. Ja, sekerlik Elsie. Toe ek ingeboek het hier by die gashuis, sien ek hierdie tuine het die verskriklikste mooiste blomme. Al die bome het blomme in. Ek kan dit nie glo dat die laafout so mooi is. Die daar waar ek vandaan kom, daar is niks, dis droog. Behalwe as dit reën, die bome is groen, maar ek nog nooit gesien die bome wat blomme goed het nie. Kom ons gaan stap 'n rukkie daar deur die tuin. Ag, nou kom laat ons gaan Rickus gaan. Laat ons 'n bietjie gaan kyk wat gaan in hierdie tuin aan. Dit is so 'n heerlike dag buite. Dit is baie lekker. Oeg, voel net hierdie lawe is hier van hierdie wynkie. Dit is baie lekker. Elsie, ek kan so sien jy is verskrikkelijk desorganiseerd. Seker sy hoor nie op, ek loop klaar. Ek het hier Rickus. Ja, skus. Ek wil nie die ander gas doen, maar ek sien nie die honde. En Emma, As sy kan môre terugkom, en ek het in hierdie huis groot, sy gaan weer as ek wat verloop het. Ons sal nie geval nie. Nee, ek sal maar mooi trap hier so jong. Dit is pragtig. Mooi. Dis ek wens net ek het so 'n pragtige plek gehad. Ja, nee jong. Ou Frik sal dit nooit vir my doen nie. Hy's te synig die ou ding. Weet jy wat nog mooi sal gelyk het hierso? Dink as mens 'n paar oranje visies daar insit en hulle swem daar. Maar die voeltjies gaan hulle uit die water. Ja, maar jy sit, ons aan Ogiestraat daarmee. Dan kan die voeltjies daar. Ja, maar dit is so synig jong. Hy dink net altyd aan homself. Tog Elsie. Dit is werklik pragtig hierso by Emma. Yes. Die blomme is verskriklik mooi. Ja, ek wens jy sou nou klaar kry met die gasreis, man. Maar dit sulke dinge vat tyd. Dit vat maande om 'n plek so pragtig te kry soos jy hom wil hê. Ja, maar ek kan nie oor 'n paar maande eers weer vir haar kom kuier nie. Ek kan net so een keer 'n jaar miskien nie uitstel. Jesus, Elsie, kyk hierdie pragtige boom. Dit lyk net soos 'n roosboom. Die pink en die wit so in mekaar, dit vloei soos bloed in mekaar in. Wonder wat se boom is dit? Ek staan nou net dieselfde ding wonder. Genade Rickus. Wat jy nou so die neergegooi. Oei, dis ek het hom nou daar vir ek sal nou optel dat ons net. Mag ons vir jou moet ons plukkie van hierdie blomme net gou af. Dis Elsie, jy lyk nou so spesiale mens. Ag, dankie Rickus, ek waardeer dit jong. Is werklik mooi. Dis maar kyk nou al hierdie klevias. Dis verskriklik mooi. Dit is regtig. Ek wonder waar koop se hulle. Ek weet nie. By ons is 'n kwekerye naby waar ons vir ons so iets moois kan koop nie. Ek moet maar bietjie gaan kyk en soek of vir Emma vra wat sy hulle gekoop. Ek sal eers by ou syne gevrag moet verbykom voor ek so iets moois kan hê. Hy dink ook net aan homself. Tipies mans. Ja nee. Dis man is so mooi. En die broodbome is dan maar pragtig hierso. Ek het nie gedink 'n broodboom kan so groot word nie. Kyk die perd, is dit nie mooi nie? Dis so verskriklik mooi. Rickus. Is dit nie gister by die tuin te môre boompie daai nie? Ek twyfel baie sterk, maar kom ons gaan kyk. Dit lyk so mooi. Ligpers en donker pers. Ek ry kom nie. Gaan ry jy bietjie dalk? Oor my eigen trap. Ek kan jou sote in haar tuin. Sy opgesien jy jou. Sy hy. Hy. Ons beter die tuin jong vrou gou weer reg maak voor hy Emma terugkom. Is dit een? Ryk jy dit so Elsie? Dit ruik heerlik. Dit is verskriklik lekker. Dit is 'n beetje dat ek dit uit te maak. Ek wonder of my se skiegie kan maak van hom. Ek twyfel sterk. Ek dink ek koop die boom net so. Emma is net so synig soos Frik. Sy sê net vir my is stukkie van daai boom. Wanneer sy so afstens. En daar's 'n takbok vare. Ja, sy is verskriklik mooi. Daar's 'n orkid. Kyk na daai orkid. Ons sal nooit so iets by ons sien nie, jong. Nee, nooit. Daar by ons raak het ons so koud als vlak van die koue. Mooi trap hierso. En is droog. Jong, want dan is dat ons vir die tuinjonge sê, ek het nou 'n gat in daai tuin getrap. Goed dag, ja. Nie waar nie. Dit is pragtig. En dan sal dit nie eens agterkom nie. Dis Rickus, daai blom ruik heerlik. Ek wonder wat se blom is dit. Ek weet nie, maar dit is die mooiste kleure. Jou gat, man.
Rickus, is jou rand? Darius, nee, ek is nie okay nie. Ek het my kop gestamp, man. Is jy okay? Nee, shoot, Darius. Ek is so duiselig. Kom, shoot. Las los, ek nou die blomme uit nou concentreer as die bank loop. My wachties. Wat sê nou op die bank? Wat sê nou op die bank? Maar my aarde, wat gaan nou aan? Maar jy sê as jy plas concentreer ek waar ek loop, concentreer ek op die blom, toe loop ek die larry ruit vast. Maar my lieve jongen, my mens, jy baie seer gekryk. Ek wil net een bykie suikerwater vir die skok. Ek kry. Mami, jongen, Rickus, jy bloei dan. Darius? Dit is net een bykie bloed, dit is so erg, nie? Is hier nie een nood opgesê in hierdie gastehuis nie, jong? Gaan doen, gaan gaan aan die kombuis rond. Hai? Doe maar, dit is nie so erg, nie? Nou, het lyk om die vel stikkend is, jong. Nou, daarom nie die vel. Maar hoe voel jy voor die algemeen nou? Nou, ek is so raar, het net een bykie duisig, maar dit kan nie skok wees. Ja, drink nou nog een bykie slikkie water daar. Genade my mens, nie, Emma sal moet regtig kyk wat hier aangaan. Nee, my mens kan nie aan die gasthuis ran en sy is nooit hier nie. Darius, kry jy een? Nee. Jong, net ek kyk of ek nie iets in my handsak het, jy sal nie daar by die man. Ek sal omslaan. Is jy okay, Rickus? Ek is raak, Darius. Sy het sy bietjie bloed. Ai, toch, wie jy. En hierdie Emma moet kom, man. Mens kan nie aan die gasthuis ran en sy is nooit hier nie. Almal kry seer. Ai, Janie. Ek pak op sommer en gaan. Waar is Elsie nou? Jong, miskien het ek iets in die handsak van my. Ek het altyd iets as ek daar van die plaaslike kant af kom. As ek so ver gaan, ek het oral goede. Hoe wacht, ons het plaaslike, ons het wat dan? Ons het alles hier so. Wacht, ons gaan die man miskien ook aan help hier so jong. Kom ons gauw kyk wat ons gaan doen hier so. Dit is so erg nie. Nee, maar kom ons maak gauw vir jou weer al denkertjie so. Daar sy. Dis daarom nie so erg, sien jy? Dis net een snijwonde afdruk. Net een paar velletjies wat af is. Ja, maar nogthans man, jy moet een nood op te sien hierdie gasthuis wees. Daar sy, hoe voel jy nou? Nee, ek voel baie beter. Maar klam maar een suikerwaterkie so. Help altyd vir skok. My aarde, nee, ons gaan hierdie moet aanspreek. Hierdie plek, sy naam moes definitief nie Goue Paleis gewees het nie. Dis moes seerkry Paleis gewees het. Mevrou Veldman! Darius, ek ons nou nie so staan nie, ek het nie nou ontbyt, breakfast of aandete nodig. Waarmee kan ek jou? Ek het vanuit een feestdag van my kamer, wat ek bespreek het, een dubbelkamer. Hoe lang terug het jy dit gedoen? Twee dag terug. Is jy mevrou Letty Steinman? Ja, mevrou. Met twee kinders? Ja, mevrou. Dubbelkamer. Vir een maand lang sien ek jy so. Ja, mevrou. Jy weet, is 950 rand, het jy ge-EFT? Ja, mevrou. Dis per nacht, ne? Ja, Waar is my Emma? Kinders, sagies asseblief vir Tannie. Geen geraas word in die gasthuis toegelaat nie. Hier is gaste wat slaap. Is dit reg so? Mevrou, hou jou kinders in plek. Kan ek julle kamer vir julle wys? Mevrou Lette, ek het hierdie kamer vir julle reg gekry, kamer nommer 3. Ek hoop jy gaan dit gerieflik vind vir julle verblyf vir julle so. Sodra jy nie kinders jy self thuis gemaak het, sy die tasiekie neer, dan kan jy kom by stuk om vandag as self help, kan vir jou teekie maak en as ek koel rankje vir die kinders in die huiskas. Mm-hmm.
na jou vandag. Oh, hoeveel mense gaan we vandag hier inboek? Het is al zo pijn, Rosie. Verstaan je wat je aan gaan vandag? Zie je van daar aan jou? Maar het is zeker op z'n vraag. Dat zal lekker wees, mannen. Gehoor, die die meisiekind met nou hier aangekom het, gevra waar sy ouma. Is dit nou ouma Emma, wat sy kan vrou? Ach, bietjie, kom ek vind gaan. Poplampie! Kom! Vertel gaan vir oom. Hoekom sê jy vir tannie Elsie, waar is jou ouma Emma? Kan jy my verskoon? Ek moet 'n vriend gaan bel. Ek wil weet wat in hierdie gashuis aangaan. Emma Veldman, dit sies wat sy sê sy is nie. Man, weet jy, ek dink dit is 'n goeie idee, want ek ryk 'n rond. Maar pas op, dat niemand jou hoor nie. Onthou dit. Ek sien jou nou. Asseblief. Aan jou hoogte. Doodraag. Michael, daar is hier so gaan het. Mooi man, mooi man. Doe my gind, sal jy? Ek is hier in een gasthuis, die Goue Paleis gasthuis. Een van belangrijke bedrukking. Wil jy nie vir my die achtergrond kry van Emma Veldman? Sy is die eienares van hierdie gasthuis. Ja, ek weet, jy is bezig, maar kry nie meer die inlichting, asjeblief. Van klein tyd af tot vandag. Ek wil het my e-mail. Doodraag. Dankie, Michael. Ek praat nie met jou. Wat weet my nou? Bye. Ach, ek skies wat klaak vir jou. Nee, glak nie, glak nie. Oh, nee, ek wil nie in dit gemaakt het nou. Ek is nie, wat het daar gekom van? Ek baie wees ek vandag, ek sien self. Die vrou moet al genoeg hier so stil hou, kan nie nou dit? Ek jy ook Emma getrouw? Nog nie. Met die oog gesien nie, wat niks van haar gehoor nie, as sy ankel by die Johannesburg is sy die hele tyd weg. Thank you.
opties is ek uit. Goeienaand gastiekies, kosies is klaar. Julle kan maar nader staan. Lekker gerust, mensjes. Was baie lekker. Ek is so blij. Weet julle wat? Ons wacht nou eindelijk nog lekker. Weet jy hoe laat kom jou man? Hy werk het een beetje laat. Sal hy nou weer wees? Kan ons genoeg eet, sal hy omgee? Ja, sal. Want ons gaan ons selfs om my help daar so vir die kassie. Wat denk julle? Ons maak so. Die kos is wat heerlijk. Ek hoor dit gaan heerlijk wees. Dit ruik lekker. Maar die kok is nou nie vandag. Die tek van Skattie, wanneer is dit nou? Hier is nou een vreemde man. Goeienaand, goeienaand. Goeienaand. Ek is Koos Snijman. Rickus, Kingsley, aangenaam kennis. Aangenaam. Darius, Landman. Aangenaam. Maand, my vrou. Ek is Snijman. Ja, ek is Elsie, aangenaam kennis. Maar jylle koot, maar jy dan daar op al laat, jong. Ja, nou is probleem maar op die werk, mevrou. Waar werk jy precies goed? Op die Royal Plaas. Op die Royal Plaas? Ja, daar hou mense heel erg in Royal rondgly. Maar dit is seker een grap om daar te werk. Nee, is een verskrikkelijke stinkstorie. Genade. Nee. Ook wel goed, ek kom van die plaas af. Nee, sien, ons moet so 10 keer stort voordat ons gaan eet. O, maar hy genade. Hoe lang werk jy nou al daar, goed? So 10 jaar. So, genade. Ja. So jy, bly al 10 jaar in die laafveld. Ja, nee, die dokter sê, hy kan het ook nie glo nie, dat ek so lang al daar werk. Genade. Ja, nee. En dat jy toch nie siek geword het nie? Ja, nee, hy kan het nie glo nie, hoor. My liewe aarde mens. Ja, maar hulle sê safety comes first, hè. Nou, ek weet nie hoe julle safety in goede loop nie. Maar, nou ja, as jy so sê, dan is het seker so. Ja, nee. Letty, wat se werk doen jy? Wat is my huisvrou? Wat jy huisvrou? Ja. Maar dan is jou man sy salaris seker nie geslaagd, jy huisvrou kan wees so. Ja, ons praat nie oor my salaris. Ons houd van onszelf. Nee, dan vraag ek ook nie maar nie verder, vraag nie. Nee, ons het ook maar net sê nie. Tanja, as jy die kos is beskrikkelijk lekker, Elsie. Ach, baie dankie. Elsie, jy kos ook op ons, of Lena? Nee, Lena, ons het nie vandag uitgekom, joh. Die taxis staan alweer. Oh, gebaal. Blijkbaar strijk hulle alweer. En toen moest ek nou instaan. Maar dat is nergens te sien. Lijf my, dit is een probleem in hierdie wereld, in Suid-Afrika. Daar geld ten maas vandaan kom, en moet om Melanga, waar is gestrijk die taxis? Nee, ek weet nie, het gaan gaan. Ek kan nie groen nie. Nou, meneer Rickus, van waar kom jy? Bakkoord, ek kom van geld ten af. Ah. Ja, nou ek kon nie meer die kou en goed hanteer nie. Toe trek ek my Pumalanga toe. Ah, ja nie, ek vat eerder die kou as wat ek hierdie hitte vat. O nee, ek verkies eerder die hitte oor die kou. Maar sy Rickus vir ons vertel, toe hy in die laagveld aanlang, toe sit net sinus voor en sinus achter. Ek is so stiek geword. Ja, nou sit ek met die probleem. Nou sê die dokter vir my, as ek nog langer so aangaan, gaan ek permanent met sinus in goed sit. So nou moet ek weer trek, ek is een groot sakeman, werk met financiën en alles, nou weer te gaan vir onderhoude, my CV's uit te sê, dit maak het so moeilik vir een mens. Ach, ek weet nie wat sy kan doen. Nou, wat sy werk doen jy? Ek is een groot sakeman, werk met financiën en goed vir bezighede, want ek werk met financiën en goed. Help wel jy wel. Dit al hier is stuif meel in die lucht. Het reer nooit hier in die laafveld en is bitter min wat het weer is. En al hierdie houtwerkfabrieke en al hierdie stomp en goed te los versnui. Ja, dit gee mens sinusprobleme. Dit is verskrikkelijk waar, mens. Want ja, ek dink,
Ek oorweeg dit maar om kaf toe te trek. Daar hoor ek, die lig is so suiwer. En dit skoon daar, dit is weer 'n ander temperatuur. Ja. Ja, maar jy het nou weggehardloop van 'n plek wat koud word. Weet jy hoe koud word dit daar in die Kaap? Mag nie so erg nie hoor. Oeh. My vriend bly daar. Ek kom van die Kaap af. Ah. Wat doen jy vir jou lewe dan, meneer? Ek doen onderhoud met die Suid-Afrikaanse seleksie in die Kaap. Ah, dis so baie. Ja, ek bly al 20 jaar in die Kaap. Ja, maar dis baie lank. Ja, ek het in die Noordkaap gebly, want jy styg nie op. Sinus werk nie. Boe nie, so jy het ook sinus probleme gehad. Lijkt me allemaal niet zo'n probleem met die bouwklap neer. En een Letty, als het morgen een lekker warm dag is, moet ons toch vir die kinders die bloemtuin wijs. Ek en Rickus is nou die dag in die tuin verskoon toch. Dit is so prachtig en het jy gesien hier achter is een parkje vir die kinders. Ja, Emma doen rechtig lijkt my moeite vir haar gasten. Ja. Hierdie kos is in die boonste rakke. Ach, ek is so bly jy het geniet. Ja, dit was heerlik, dankie Elsie. Dit was heerlik. Baie dankie, Rickus. Jy weet, as een mens so alleen moet werk, is dit ook maar een gejaag om alles reg te kry. Mense is altyd bang, mense is die partij vir die gaste. Binnie, mens kan kyk, jy kom van die plaas af. Ja. En naam Elsie? My liewe aarde Darius, het jou ouwe jy nooit geleer om te sê dankie vir jou kos wat jy geëet het nie? Ja, Lekkie. My sê gewoon ek dankie vir kos voor ek jy. Ek het een stotter gebid. O, oké. Darius, Kurt, Betty, ons gaan nie moet opdek. Op denk jy dat die taxis gaan vreemd straak maak? Ek is Rickus. Wat hier in die rede vir Darius, hier is vir jou een brief gekom in die potspis. Dank jy, Asie. Ek glo nie die taxis sal straak maak. Goeie nie. Nee.